Goeiedag by 'n nuwe week waar ons geleentheid kry om ook verder te reis en ook so saam met mekaar deur hierdie seisoen binne in hierdie kerklike jaar, 'n jaarseisoen van lydingstyd, om daardeur ook so te stap en met 'n bewussyn daardeur te loop en dat dit vir ons 'n poort word na lewe, soos ons al vir mekaar gesê het. Dat daar dalk 'n bietjie donker of 'n bietjie skadu skuil, 'n bietjie onheil, dat dit 'n plek is waar 'n mens nie graag wil wees nie, maar dat dit ook 'n poort word na lewe. Ek wil graag saam met jou vandag hierdie bekende belydenis en bekende woorde van Dawid, die Here is my herder. Ons lees vers 4 van Psalm 23. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. Of ander vertaling wat klink, selfs as ek in die donkerste kloof ingaan, is ek nie bang vir gevaar nie, want U is by my. En dan begrond deur die einste Johannes 10, waar Jesus self sê, ek is die goeie herder, en die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Nou, jy het dalk hierdie prentjie van 'n skildery of 'n prentjie van, hy bring my by waters waar daar vrede is, groen weivelde, nê, dat dit die prentjie is, maar wat baie, dis dalk die prentjie vir baie van ons se lewe, dat dit rustig, onbesorg, altyd gelukkig en amper soos 'n kudde daar in die Midlands, wat gedurig groen is, mooi weivelde, waar dit reg deur die jaar groen en volop weiding is. Maar wat daardie beeld is partykeer 'n klein bietjie misleidend, omdat die landskap van Palestina was 'n droë, onbergsame gebied, wat nie soos die Natal se Midlands of soos die Bolandse berge lyk nie. Maar waar daar grasweidings was, waarvoor jy kilometers moes reis en dat dit sulke sporadiese kolle was. En waters van rus, dat dit eintlik 'n oase was in die woestyn. Of iewers 'n bergstroom wat jy in op 'n gevaar deur die berg, 'n bergpad, 'n stroompie water op soek is na vir jou diere om te drink. Maar die gelowige se lewe is die van 'n weerlose kudde in die harde realiteit van so 'n wêreld, in die onherbergsame landskap van Palestina. Dit is 'n lewe waarin jy moeg, moedeloos en bang kan raak. 'n Lewe waar jy konstant omring is deur afgronde en gevare, deur donker dieptes waar rowers of gevaarlike diere skuil. Is inderdaad baie keer, soos die 53 vertaling sê, die dal van doodskaduwee. Maar te midde daarvan is die God wat ons dien opgewasse teen alle dreigende chaos en gevare. Dat wanneer jy in hierdie strak, gevaarlike, moeilike, droë omstandighede, landskap omring is, is jy in die teenwoordigheid van die goeie herder. Selfs toe jy nou hierdie reis onderneem het om die woestyn te besoek en daardeur te beweeg, is die goeie herder deurgaans by jou en met jou. En mag jy dalk dan net sê, die Here is my herder. Een van die oudste belydenisse, psalms wat ons ken, van die bekendste. As jy met 'n woord dalk deur hierdie week sou wou reis, of Psalm 23 as die basis gebruik waarby jy telkens kan terugkeer. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Omdat hy die een is wat opgewasse is teen die onheilspellende gevare wat die woestyn ook vir ons mag inhou. Here, dankie dat U in hierdie tyd, dat ons dit mag bedink dat U die goeie herder is. Dankie dat U U lewe vir U kudde afgelê het en ook opgestaan het as opgestane Here, en dat U deur die Gees ons lei en steeds oor ons waak, veral wanneer ons deur donker dieptes van siekte en dood en hartseer en pyn moet gaan. Here, dankie dat U die een is wat opgewasse is teen al die onheil wat ons dalk in hierdie tyd of in hierdie wêreld mag teekom. Dankie, Here, dat U die een is wat ons versorg. Ons bid en loof U wonderlike naam. Amen. Mag dit vir jou 'n mooi dag wees. Mooi bly.